Wat 'n brokkie dit ook al was. Dit het nie al te goed gesmaak. O, dag groot baas, hoe was die dag vandag? Nie te vrot nie, ou maatie, maar die peselkosie wat ek nou net ingesluk het, lê effens swaar op my maag. Gelei u aan 'n omgekrapte maag. Hoekom probeer u nie vishou nie vir vinnige strelende verligting? Het ons dalk van daai visse, ou maatie? Goeie, die groot baas, jy moes 'n radiotoestel ingesluk het. Ai, so waar, hè? Askas groot baas, ons moet u by 'n dokter kry so gou as moontlik. Hoe kan jy so dom wees, ou platbek? Wie het al ooit gehoor van 'n haai dokter? Wat ek nodig het is 'n maagspesiale malis. Hier volg die weerberig. Vir die suidelike dele is daar 'n stormwindwaarskuwing. Jy moet my by 'n radioherstelwinkel kry dat hulle hierdie ding kan afskakel. Ek het nog nêrens hier rond 'n radioherstelwinkel gesien nie, groot baas. Dit is altyd die probleem met die soort van ding, maatie. Die plekke is nooit daar waar jy hulle soek. Miskien is daar een verderop in die straat. Stadig nou, maatie. Ons wil nie gesien word nie. Jy weet hoe gevoelig is mense oor haaie. Dalk moet ons maar versigtig by die mense verby trippel, groot Ek baas. trippel, ek trippel. Wil jy daai ekstra kilos afskat, Bonnie? Hou jou mond van daai vetmaklike roomys af. Wat? O, gat, dis my skuld. Dis nie so erg nie, ek's eintlik gek oor die geur. Moenie my probeer agtervolg nie. Regskurk, staan stil of ek skiet. Moenie skiet nie. Moenie skiet nie. Nee, moenie nou. Oorhandig daai geld. Jou. Jou, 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 jou. Kom nou, maatie, hier gaan ons alweer. Ah, dis reg. Kry vreeslose Freddy die wilde haai agter. Maak net gou. Ai, wel, hy beweeg nou hier in my kontry rond. Hy het nie 'n kat se kans nie. Wag maar. 'n Optog. Ek's mal oor 'n optog. Waar is die optog? Ek hoor hom, maar ek sien nog niks nie. Nou, hoe dit drommel kry jy 'n hele optog ingeprop in een klein vaatjie in? Daai pote lyk mos vir my bra snaaks vir 'n vaatjie. Oppas, Freddy, ek kan gevoelig raak oor my sterk van nou, hoor jy? Dis die haai, dis die haai. Kom terug, jou lelike ding. Gou groot baas, klim in daai briewebus in. 'n Goeie idee, maatie. Ek weet hulle moet in die kontry ergens wees. Is u doodmoeg, uitgeput en afgemat? Moeg is nie die woord nie. En was dit nou nie vir daai haai nie, dan was ek nou tuis by die swembad met 'n mooi boek. Hoor ek nou dinge? Ag, 'n bietjie. Ag so. Iewers is 'n versteekte kamera. Hey, julle twee is nie kameramanne nie. Sou jy glo ons is twee slapende posbodes? Dankie. Net wat ek nodig gehad het. Ah. Kom aan, haai, gee oor. Vroeër of later gaan ek jou kry. Hoor jy my, haai? Ek sê, hoor jy my, haai? Vat vier panserwaans en omsingel hulle van agter. En laat weer die lugmag ons sal sterker lugdekking nodig hê. Ja, generaal. Op die daad, generaal. Wag 'n oomblikie. Wie sou die weermag ingeroep het? Dis my, haai. Nou goed, hou nou op doekies omdraai jou lafaard. As jy my wil kry, sê my hier moet kom uithaal. Uitdaging, nee. Nou goed, laat ons begin. En dis 'n regter teen die neus en 'n regter teen die oor. En dis oor, dis verby. Hy's uit, nee, hy's op. En dis die einde van die eerste ronde. Kom maar nou, maatie. Ek wag vir die tweede ronde nie. Ja, groot baas, ek stem saam. Hey, hier kom my groot baas. Wat jy ook al doen, groot baas, moet net nie weer huk nie. Groot baas, ek dink hy's nou weg. Dankie tog. En nou is dit tyd vir Woefie Waffie hondekos. Kom aan, wagter, kom aan. Dis tyd vir jou Woefie Waffies. Los hom, brakke, los hom, hy is myne. Ek het hom eers gesien. Kom maar nou, maatie. Nou moet ons iewers 'n plek gaan soek waar ek die batterye in hierdie dom radio kan laat pap word. 'n Goeie idee daai groot baas. Ah, dis nou 'n lekker lewe, of wat sê ek, groot baas? Ja, so waar, dit kan jy nog 'n keer sê, ou maatie. Vreeslose Freddy sal ons nooit hier kry nie. Dag sê jongspan, dis julle kaptein Blydskap. Die wenner van ons tellieboontjies in die bottelkompetisie is niemand anders nie as Vreeslose Freddy die Haaijagter. Vreeslose Freddy. En hy wen dus 'n weeklange vakansie op Pogo Pogo Eiland. Pogo Pogo Eiland. Dis hier. En hulle spring weg en is boogsnaar voor die bylvlak met skietwond.